Welkom familie en vriende, vir die wat my nie ken nie. Ek is Carmen en ek is Monique se suster. Voordat ek amptelik begin met my toespraak, wil ek net julle geleentheid gee, die wat nog nie julle champagne bottels oopgemaak het nie, doen asseblief so, want aan die einde van my toespraak gaan ek 'n heel drink op heel dronk en stel op die egpaar. So ja, asseblief, ek gee julle 'n kans. Op die oor. Okay, ja man, dis dit. Ek moes 'n bietjie stof afblaas vir my toespraak nadat ek 11 jaar moes wag vir hierdie dag, maar hulle sê mos goeie dinge vat tyd. Eerstens aan ons ouers, baie dankie vir al die opofferinge wat julle gemaak het. Ons sou nie hier wees sonder julle ondersteuning en geduld nie. Dankie vir die vaardighede en lesse wat ons by julle kon leer en vir die geleenthede wat julle vir ons gegee het. Monique, jy lyk beeldskoon vandag. Alles van jou hare tot jou klein toontjie is perfek mooi gemaak. En ek dink jy kon meer stylvol en stralend lyk as wat jy vandag doen nie. Dit is vir my absolute voorreg om vandag langs jou te kan staan en te deel in julle spesiale dag. En ek is baie trots om jou suster te wees. Van kleins af was Monique baie modebewus en het sy gehou van mooi aantrek en in ons ma se hakskoene in die huis paradeer. Daar was tot 'n dag toe sy as klein dogtertjie in Edgars geweier het om 'n paar goue hakke te los. Monique is 'n allrounder met vele talente. Haar linker en regterbreinvaardighede is omtrent ewe sterk. Sy was 'n toppresteerder in matriek en het uitgeblink in alles van dramatiese en visuele kunste tot wiskunde en fisiese wetenskap. Buiten haar toewyding aan haar skoolwerk, het sy altyd gesorg dat sy tyd maak vir 'n sekere donkerkop jong man wat daardie tyd nog met sy poegie en later sy motorfiets getrou by ons ouerhuis opgedaag het om te kom kuier. Monique is ook baie seker en gedetermineerd oor wat sy wil hê in die lewe. En die feit dat sy haar trourok in 'n halfuur se tyd uitgekies het, is maar net 'n voorbeeld daarvan. Op daardie noot wil ek net vir Roan sê, wees versigtig om Monique se keuses te oordeel, want jy is een van hulle. Wat ek altyd sal waardeer van Monique is die manier hoe sy as ouer suster goeie raad kon gee en dat sy met my Barbie gespeel het en karaoke gesing het, al was sy nie altyd lus nie. Een ding wat vir my uitstaan van Monique en Roan se verhouding is hoe baie hulle mekaar se menswees geniet en dat hulle absoluut mekaar deur dik en dun ondersteun. En 'n 11 jaar verhouding getuig van hierdie toewyding teenoor mekaar. As Monique by Roan is, is sy rustig, gemaklik en haarself. Dit was nog altyd my hoop vir my suster dat sy iemand vind by wie sy veilig voel en daarom is ek baie dankbaar dat Roan presies dit vir haar is. Monique en Roan, my wens vir julle is dat julle sal aanhou om mekaar se beste vriend te wees, dat julle sal aanhou mekaar elke dag te kies en dat julle sal altyd onthou hoeveel waarde julle in mekaar van die begin af gesien het. Mag julle op die Here vertrou om julle te lei deur al die seisoene van julle lewe. Kom ons klink 'n glasie op Monique en Roan. Mag julle 'n gelukkige en geseënde huwelik hê.